Goeiedag en baie welkom by ons online dienst. Ons is so opgewond om jou te verwelkom. Ek is Zauri. En ek is Talita. En ons wil graag begin om met jou ons familienuus van die week te deel. So heel eerstens is ek baie opgewonde oor 'n vrou wees bijeenkomst wat ons het op die 31ste Julie. So ek wil solank al die vroue van Doxa Douwe George en Vida Nova uitnooi om julle plekke te boek. Dan is daar ook 'n persoonlikheidsontwikkeling kursus wat voorlê by Vida Nova en ons wil allemaal van julle uitnooi. As jy jouself beter wil leer ken, jou sterkpunte wil leer ken, om waar ook al jy is te kan gebruik, is dit die kursus vir jou. En ons wil spesifiek ons jong volwassenes nooi. Daar is nie 'n beter tyd in jou lewe om dit aan te pak nie. Ons het dan ook 'n plek wat jy kan inskakel by groepe. En indien jy graag wil betrokke raak by 'n groep, stuur vir ons asseblief jou inligting na die nommer wat nou op die skerm verskyn. Yes, en laastens het ons ook hierdie Sondag wat nou kom die 6de Junie 'n doopgeleentheid by Santos. So as jy graag daarvan wil deel wees, kontak die nommer hieronder op die skerm. Ons is dan natuurlik ook baie opgewonde oor die reeks waarmee ons tans besig is, Off the Grid, wat gaan oor die energie van die Heilige Gees. As ons kyk na die Pinkster uitstorting van die Heilige Gees, dan sal ons sien dat die wind en die vuur simboliseer die energie van die Heilige Gees. En dan ook as ons kyk na Filippense, dan praat oor die krag van God in die energie woorde. En verlede week het ons gekyk na the magnifying power van die Heilige Gees. En daar die Engelse woord magnifying sê dit vir my so mooi, vergroot. So, dieselfde energie, dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, werk vandag in ons en in die wêreld. En dit wil in ons 'n bewustheid vergroot. In die eerste plek, 'n bewustheid van die hoop wat ons nou het in ons roeping deur God. In die tweede plek, 'n bewustheid van hierdie erfdeel wat ons het deur Jesus Christus. Ons is deel van sy nuwe koninkryk. En in die derde plek, 'n bewustheid van die grootheid van die krag van God wat die in ons werk in die wêreld, die energie van God wat ons beleef deur sy Gees. Ek wil julle graag uitnooi om te bid en te dink en te sing en te reflekteer oor wie God vir ons wil wees, deur die krag van die Heilige Gees en die energie van die Heilige Gees. Ek gaan nou 'n kers aansteek en dis bloot net 'n simbool van God se teenwoordigheid wat altyd by ons is. Spirit, guide my vision, help me see the way you see. Always Jesus, ever Jesus, Christ in all is Christ in me. Holy Spirit, guide my speaking, words of grace in truth abound. Let my lips be filled with stories of the mercy that I found. You're the light, you're my path, you're the shepherd. And all I have,
You speak in the thunder and the stillness. Let your words be clear in me. Let your words be clear in me. You're the light. You're my path. You're the shepherd of my soul. All I am and all I have. Holy Spirit. Holy Spirit, lead me onward, walking through the great unknown, trusting, leaning, holding, clinging, till the day when Jesus comes, till the day when Jesus comes. Goeiedag vrienden, dit is voor mij weer een voorreg om met jou hierdie oomblikke te deel. En ik wonder of jij al achtergekomen het dat daar een wereld is waarin ek en jy leef, waar mense, ek wil sê, allergisch is vir die gevoel van as iemand mij wil beheer. Die oomblik as mense een gevoel kry, iemand wil mij beheer, het hulle een allergische reactie, een uitbarsting, ne? En ik denk COVID het dinge nou net erger gemaakt, want nou word jy klomp goed gesê wat jy moet doen, en ons wil nie gesê word wat om te doen nie. En daar is baie redes daarvoor, denk ik. Ek denk, baie keer het leierskap ons geval, leierskap in gesinne, in gemeenskappe, in kerke, in regerings, in werke. Baie keer was leierskap iets wat mense probeer beheer het. En mense is in reaksie daarop. Ek denk, baie keer is het net iets hier binnen in ons. Ons wil net nie gesê word nie. I am the captain of my own soul. Ek gaan nie gesê word nie. En baie keer in reaksie op die vrees dat mense my wil beheer of manipuleer, gaan ek in 'n ander richting in. Ek wil dinge op my eie manier doen. Ek wil eintlik net afhankelijk wees van myself. En eintlik skiet ek myself dan half in die voet. In hierdie reeks waar ons gesels oor die bron van Godse energie, die Heilige Gees, is het baie interessant as jy die energiewoordjies bestudeer in die Nieuwe Testament, dan is daar net twee bronne van energie wat genoem word. En nie een van die twee is mense nie. Meeste van die tyd is dit God. Enkele kere is dit die bose of dit wat sondig is. So eintlik is daar 'n bron van energie, maar baie keer, wanneer ek hoor God het 'n plan met my lewe, voel het vir my, hy wil my beheer. En dan wil ek skielik opstaan en sê, nee, ek is a captain of my own soul. En intussen tyd is het God wat eintlik 'n bron van energie wil wees vir my, sodat ek die mens kan wees waarvoor ek bedoel is om te wees. Nie 'n God wat wil beheer nie, een God wat wil energieer. Godse plan is nie een beheerplan nie, dis een energieplan. En ek wil jou uitnooi om saam met my vandag te kyk, terwyl ons dan verder gesels oor die Heilige Gees energie, en hoe leef ek van hierdie bron, om saam met my te kyk na hoe Paulus praat oor Godse plan,
die groot story van God, en dan oor Godse beheer, of hoe God dinge laat uitwerk volgens sy wil. Ek wil saam met jou lees uit Efesiërs 1 uit, van vers 9 af, en dit, ons spring nou hier in die helfte van een gebed in, so Paulus is eindelijk aan die bid, en hy prijs God, maar terwijl hy God prijs, kan hy homself nie help nie, hy begin God prijs vir sy groot plan, en hy bid, hy, dit is God, het kracht in sy besluit en voorneme, die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak, en dit deur Christus tot uitvoering gebring, op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. So die hele geskiedenis was op pad na 'n bestemde tyd toe. 'N tyd wat God bepaal het om sy geheime plan nou te openbaar. Die geheim is uit. God se groot plan, die groot story, is nou bekend. Paulus kan homself nie help nie. Terwyl hy bid, gaan hy oor in 'n verwondering van God se groot plan. En dit was sy hele lewe. Sy hele lewe het gegaan daaroor dat hy mense wil leer van hierdie groot plan waarvan hulle nou deel is. Hy was soos 'n deurgesel mannetjie. Hy is die Romeinse Ryk op en af met 'n gevaarlike boodskap. Ons sal nou sien wat dit was. Maar hy het rondgegaan, sy lewe was in gevaar, maar hy kon homself eintlik nie help nie. Want hierdie plan is net so groot en so wonderlik en die feit is dit sluit nou my en jou in. Die mense van daai tyd en daarom wil hy hierdie plan aan hulle bekend maak. Laat my dink aan ons. Ja, gesien, ons kan onsself ook help. As ons klein goedjies vertel van wat in die dag gebeur het, dan glip hy groot stories waarmee ons lewe uit. Nee? Nou nie hier by ons nie, maar in ander dele van ons land. As jy 'n pap wil kry, nou, vertel jy die story van die regering wat jy die paie kan onhou nie. Nee? As daar iets by die werk is wat die dag gebeur het en jy vertel vir jou vrou, nou, vertel jy van die kultuur van onregverdigheid by die werk. Die groot story glip uit. Jy kan jouself net nie helpie. Ek onthou iemand wat ons vertel het baie jare terug, nog voor daar 'n man op die maan geland het, het hulle navorsing gedoen oor die krag van 'n visie, die krag van 'n groter story, en hulle was onder andere by NASA. En sommer as 'n toets, as 'n experiment, vra hulle vir een van die skoonmakers, wat is sy werk? Hoekom doen hy sy werk? En hy antwoord hulle, ek help om iemand op die maan te sit. 'N groot story, wat net uitglip. Dis asof ek en jy gemaak is om te glo dat daar 'n groot story is. 'N groter story wat sin maak van ons elke dag se lewens. En ons groter stories waarmee ons lewe kan ons dreineer. Partykeer lewe ons met 'n story van ek is 'n slagoffer en die lewe is net so onregverdig en kyk wat gebeur met my. Ons groter stories kan ons dreineer of dit kan ons energeer. En dis wat ons in Paulus se lewe sien. Dis nie net iets wat hy gepraat het oor nie. Sy lewe was ge-energize deur die groter story wat God hom van deel gemaak het en wat God sy taak in die groter story was, wat God hom gehelp het, dat hy dit vir ander mense kan vertel, die groter story waarvan ons nou deel is. Wat is hierdie groter story? Wat is die doel? Vers 10, sê Paulus, die doel, sy bedoeling was, om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, namelijk onder Christus. Vriende, ons het al baie oor gesels en dis vir my hartseer. Dis hoe meeste van ons groot geword het, dat God se einddoel, die doel van die groter story waarin ons leef, is om hemel toe te gaan. En Paulus is baie duidelik hierso. God se einddoel is om alles in die hemel en alles op die aarde onder een hoof te verenig in Christus. Hemel en aarde wat nou weer by mekaar kom, alle dinge, met antwoorde, daar is nie 'n ding in my lewe, as jy 'n ding 'n ding kan noem, alle dinge op die aarde, alle dinge in die hemel, wat nou weer versoen is in Christus met God, wat nou weer Godsin is, en daarom kan Godse plan nou geskied, hier op aarde, dit kan gebeur, en hoe gebeur dit? En hier is die volgende versie, en ek wil jou uitnooi. Miskien het jy vir baie lank met 'n story al gelewe, dat God mense wil beheer. God wil nie mense beheer nie.
God wil mense energeer, energize. Hoor vers 11. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit al vooruit bestem het. Nou, die vertaling kan ook wees, deur Christus of in Christus het ons een erfdeel ontvang. Volk van God, dis nog een groot story waarmee Paulus, hy kan homself net nie help. Hy het gelewe met die story van Israel, wel hy was een Jood, so hy het met die story groot geword. Maar die story van die Oud Testament was vir hom soos een skaduwee van wat die werkelijkheid was toe Christus kom. Nou het God vir hom een volk gemaakt en hierdie volk is allemaal wat in Jesus glo, hulle is in Christus en hulle het een erfdeel, een beloofde land, wanneer God uiteindelik alles niet gaan maak, nieuwe hemel, nieuwe aarde, wanneer alles gaan getuig van Jesus' hoofskap. Ons is op pad soontoe, ons het een erfdeel. Dis waarvan ons deel is en hy sê, soos hy dit al vooruit bestem het, so het hy om dit voorgeneem, hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Nou, as ons die woorde lees, denk ek, as ons hoor van uitverkies, vooruit bestem, denk ek, ons kry die gevoel, God beheer. God beheer mense. Jy weet, ek kan nou maar besluit wat ek wil, maar op die ouende gaan God dinge laat uitwerk, soos hy dit wil laat uitwerk. En ek het eintlik nie 'n sê nie. En ek wil jou graag uitnooi, want dit is in hierdie versie, waar een van die woordjies eintlik 'n ander woordjie is, wat met energie te doen het. Ek wil graag vir jou die versie lees uit die Engelse vertaling, wat die energie woordjies uitlig. En as jy nou deel is van die dagstukkie reeks wat ons doen, ons kyk elke dag na 'n versie uit die Nuwe Testament, waar die energie woordjie gebruik word om God dit wat God doen deur die Heilige Gees te beskryf. Maar hoor gou-gou hoe hierdie versie klink as jy die energiewoordjie hoor in dit. In whom, Christ, also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who energizes all things after the counsel of his own will. Ons is vooruit bestem volgens God se wil, maar hy energeer alle dinge volgens sy wil. Energeer is nie beheer nie. Ne? Dink gou 'n bietjie saam met my. As ek energie het, vat dit nie my keuse weg nie. Dit vat nie my wil weg nie. As ek energie het, kan ek nog steeds kies. Hoe gaan ek dit gebruik? Baie keer praat mense oor God se plan en sy groot story op so 'n manier, dat ons die gevoel kry, ons is eintlik net toeskouers, ons is nie deelnemers nie. God doen wat hy wil en ons karring nou maar net aan met ons lewens. Maak die beste van 'n slegte saak of wat ook al. Maar hierdie versie laat dit heel anders klink. God het 'n plan, hy het dinge vooruit bestem, maar hoe gebeur sy wil? Ja, hy kan dinge energize. Hy kan gebeurtenisse energize en ons gaan in die week wat kom se dagstukkies bietjie daarna kyk. Maar wanneer dit by mense kom, energeer hy volgens sy wil. Hy gee die energie dat sy story nou deur menslike agente kan gebeur, deur my en jou. En ek wil jou uitnooi. Kom ons dink 'n bietjie hoe ons baie keer oor ons eie lewens dink. God het 'n groot plan, maar ach, as sy plan nou is om alles, Jesus se hoofskap, Jesus se koningskap, in alles te laat geskied hier op die aarde, dan kan hy plan seker nie my insluit nie. My lewe, watse vermoëns het ek, watse talente het ek, dat ek nou God se koninkryk kan help kom. Ek is nie 'n spreker nie, ek is nie 'n sanger nie, jy weet al die voorbeelde waaraan ons dadelik dink. Maar dink dan in die energie. Die energie. Dit is nie jou vermoëns nie. Dit is God wat die energie gee. Dit is God wat jou in staat stel. Dit is God wat jou bekwaam maak. Dit is die Skepper God wat vir jou sekere talente gegee het en nou gee hy die energie dat deur daai talente sy koninkryk hier op aarde kan kom in jou lewe en in jou wêreld. Hou op dink aan jy kan nie en dink aan God wat energie. Baie keer dink ek, as ons dink aan God se groot plan, dan dink ons, my verlede, my sonde.
ek skiet net te ver te kort. Hierdie hele hoofstuk, of die hele gedagte begin by vers 7, is waar Paulus sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van ons misdade, na die rijkdom van sy genade. So dit is vergifnis, dit is verlossing, maar dit is nie vergifnis en verlossing as die einddoelie, dit is vergifnis en verlossing, sodat ons ons verledes kan agtersit en nou kan glo, God kan my gebruik, hy het my deelgemaak van sy story, en hy energize my nou, sodat in my eie lewe, in my werk, alle dinge, onthou alle dinge is alle dinge, alle dinge op aarde en alle dinge in die hemel is nou onder een hoof, in Jesus. Alle dinge, elke aspek van my lewe, kan nou beïnvloed word met die energie wat van God afkom. Dit kan nou onder Jesus' leierskap inkom. En as ons praat van Jesus' leierskap, onthou, dan praat ons van een leier wat sy lewe gegee het. Dis nie een leier wat beheer en manipuleer. Dis 'n leier wat kom dien het. Ek dink baie keer het ons toch ook 'n gevoel. Ons weet hier in ons agterkoppe, as ons ja sê vir God se plan, en as sy energie my dan nou in staat gaan stel, om in my eie lewe dinge onder Jesus se heerskappy te bring, ja, selfs verkeerde gewoontes, verkeerde maniere van lewe, ek kan dit nou aflê, en ek kan nuwe gewoontes aanleer, om my eie lewe onder Jesus se leierskap te bring, om my wêreld te impakteer met hierdie krag van die Here. Ek dink baie keer in ons agterkoppe besef ons, maar dan beteken dit seker dat ons beheer moet weggee. En vriende, miskien is dit een van ons groot challenges. Miskien het ons hier diep binne 'n vrees om nie in beheer te wees nie. Jesus het beheer prys gegee van sy lewe. Hy het oorgegee aan God se wil, sodat God se plan kan geskied. En hoe wonderlik was God se plan. Dis 'n plan wat red. Dis 'n plan wat nuut maak. As ek nou dink aan waaroor ons verlede week gesels het, dieselfde energie werk in ons as die energie wat God in Jesus se lyf gewerk het toe hy hom opgewek het uit die dood uit hom laat sit het in die hemel aan sy regterhand, bo alle owerhede en magte, elke naam in die huidige wêreld. Jesus is nou al koning. Daai energie werk nou in jou, in my. Met ander woorde, daai opstandingskrag, daai nuwe lewe, daai nuutmakende krag, energie van die Here is in ons aan die werk. Maar dit gaan miskien vra dat ek en jy nie ons lewens probeer beheer nie, maar eerder saam met die vloei van die Heilige Gees gaan. Die plan van God, die story van God. Hy het 'n plan, hy het 'n plan met sy koninkryk wat my insluit en elke ding in Mosselbaai, elke ding is nou weer versoen met alles in die hemel onder Jesus se leierskap en ek het 'n area, jy het 'n area, elkeen van ons het 'n area waar die nuwe skepende energie, die energie wat Jesus uit die dood het opgewek het, deur ons wil vloei om dinge nuut te maak. Asseblief. Asseblief moenie jou uit die story uithaal deur te dink jy's nie bekwaam nie. God se energie maak jou bekwaam. Asseblief moenie jou uit die story uithaal as gevolg van jou verlede nie. Dis hoekom daar vergifnis is sodat jy jou verlede kan agtersit. Jy's vergewe sodat jy jouself nou tot beskikking kan stel van die koning en sy koninkryk. Jy's deel van 'n groter story. En ek wens so dat die groter story van God so deur die energie van die Heilige Gees ons ook sal energieer, dat dit die eerste story is wat ons vertel as ons dink oor ons dag. Dat dit die eerste story is wat ons vertel as ons dink oor ons land. Jesus is die Here. Jesus is koning. Daar's 'n beginsel in die lewe. Dit waarop jy fokus, dit is wat groter word in jou lewe. What you focus on expands. Wat 'n storie fokus jy op? En hier is die uitnodiging van Efesiërs.
Hierdie story is een groot story van God, deur al die eeuwen, wat nou in Christus tot vervulling begin gaan. Waaroor gaan die story oor Jesus' koningskap in elke area, elke facet van ons samenleving? En hoe gaan God sy wil laat gebeur? Hy energeer jou. Hy energeer my. En het jy gehoor, hoe energizes according, dis teenwoordige tyd. Dis elke dag. Elke dag kan ons uit die bron energie uitleef en onszelf beskikbaar stel. Here, in my werk, in my verhoudinge, in my vriendskappe, in my gesin, wat wil u skeppende energie vandag deur my doen? Sy energie vat nie my wil weg. Sy energie vat eintlik nie my menswees weg. Sy energie maak dat ek die mens kan wees wat hy my bedoel het om te wees. Een refleksie van Christus se koningskap in hierdie wereld. Nou al. Ek wil jou uitnooi om bietjie oor hierdie woorde te reflekteer. En ons luister na een gebed wat aanhaak by die liedjie waarna ons in die begin geluister het. Rondom die Heilige Gees, wat ons wil lei. Lei. Nie beheer of manipuleer nie. Kom ons kom in die vloei van Godse energie in. Hy het 'n plan en 'n doel met jou leven. Kom ons bid hierdie gebed saam, ons reflekteer so 'n bietjie, en dan gaan ek vir ons afsluit met gebed. Holy Spirit, God's gift to us, the Spirit of Jesus, our Savior on the cross. Give us courage and make us willing to change this world in which we are living. Holy Spirit, who dwells within, the power of Jesus to create again. Ek en jy word uitgenooi om te glo dat God ons energieer, sy Heilige Gees energie, ons in staat stel om deel te wees van hierdie story, hierdie plan wat hy het, om Jesus' koningskap oral te vestig, in ons eie lewens en in ons wêreld. En dis nodig dat ons hier oor gesels, so ek wil jou uitnooi as ons nou klaar gebid het, neem deel ook aan die gesprek, maar in hierdie gebed wil ek jou vra, bid saam met my en kom ons gee onsself vir die Here, tot sy beskikking, vir die vloei van sy energie, vir dit waarvoor hy ons bestem het. Nie beheer het nie, maar waarvoor hy ons energieer. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u ons ken en Here, u ken ons angstigheid baie keer in die lewe om ons lewens te probeer beheer, omdat ons bang is, baie keer weet ons nie eens mooi vir wat nie. Maar dankie dat ons vandag kan hoor, dat u ons nie wil beheer nie, dat u ons energieer, om vir u doel en u plan te leef, een plan wat sin maak van ons lewens, Here. En daarvoor wil ons onsself aan u kom toewy. Dankie ook vir die vergifnis van ons sonde in Christus, dat u ons vergewe, ons verledes en dit wat ons doen, wat nie in u wil is nie, sodat ons dit kan een kant toeskuif en kan lewe vir dit wat u wil is.
En Here, dankie dat U ons energieer vir dit, deur U Heilige Gees. Gebruik ons vir die koningskap van Jesus in ons eie lewens en in ons wêreld. In U naam bid ons dit. Amen. Vir my is dit ook 'n voorreg om vanoggend hier te wees. En een gesprek te hee, ek het vanoggend vir Talita en vir Zelrie hier, dankie. En ons, die doel hiervan is maar net, ons wil graag gesels oor die boodskap waarna ons nou net geluister het. En ons wil graag jou inspireer en jou challenge om dit ook te doen, met wie ook al jy dalk nou na die boodskap geluister het. Vra die vraag, verwoord wat jy dink oor die boodskap, want dit is daarin waar ons regtig begin groei. Zelrie, ek sal nou graag wil hoor by jou, nadat jy na die boodskap van Gerard geluister het. Is daar iets wat vir jou uitgestaan het? Is daar 'n paar vrae wat jy het, goed wat jy dalk miskien oor wonder, of wat jy nou met ons wil deel? Ja, verseker, ek moet sê, ek beleef die hele tyd hierdie prentjie van, toe ek klein dogtertjie was, en verduidelik hulle vir my dat Jesus kom en klop in jou hartjie, en hy sê vir jou, hy wil inkom. En ek beleef hoe die Heilige Gees kom, en hy sê vir my dat, Zelrie, maak jou hart vir my oop. Maak oop dat ek jou kan kom energize. Maak oop dat ek kan kom ingekom en vir jou energie gee. Maar lê by my. Die keuse lê by my om dit te kan doen. En ek moet sê, in hierdie week het ek agtergekom hoe meer ek het begin doen om my hart oop te maak. Hoe meer energie kry ek, hoe meer voel ek, ek wil iets doen. Hoe meer begin ek verstaan, hoekom ek sekere goed doen. En die oomblik wanneer ek besluit, nee, ek wil nie dit vandag doen, ek gaan dit op my eie term uit probeer doen. Die Here sê, luister, stop. Ek wil hierdie ding self doen. Hoe meer kom ek achter dat dit wil net nie werk nie, ek is moeg, ek is uitgeput, ek moet die hele tyd werk om daarby uit te kom, dit vloei nie net uit my uit nie. O, ek hou baie van die woord vloei, wat jy nou hier op die einde van wat jy gesê het, gebruik het, en ek hoor ook hoe jy praat van hoe jy, dit voel nie asof jy beheer word nie, dit voel nog steeds asof jy die keuse het, en dan wil jy die keuse maak. En ons het verlede week nogals baie gepraat oor hoe om te bewus te wees van die Heilige Gees, en dis iets van dit wat ek ook al by jou hoor. Ja. Hoe meer bewus jy raak, hoe meer wil jy daai energie dan gebruik om keuses te maak, en goeie keuses te maak dan. Ja, verseker. Talita, en vir jou, wat het vir jou uitgestaan? Ek denk een van die dinge wat vir my die heel meeste uitgestaan het, is die hele idee van, sonder God, sonder die Heilige Gees, kan ons nie wees wie ons geskep is om te wees nie. So die mens is geskep om saam met God te leef, dat God tussen ons is, dat hy deel is van ons lewens. Maar dit sonde gekom en dit is net skielik verbreek en ons kon nie meer die mense wees wie ons geskep is nie. En nou het ons die voorreg om weer deur die Heilige Gees daai mense te kan word. Maar ons moet dit vir God gee, ons moet dit vir die Heilige Gees gee nie, ons kan dit nie op ons eie doen nie. En dit is eers dan, as mense verander, wat dit verdere impak kan hê. So ons praat van 'n nuwe koninkryk, ons praat van die gemeente wat anders moet wees, ons praat van ons gemeenskap wat anders moet wees. Maar dit is nie daar waar dit gaan begin nie, dit gaan nie begin in die wêreld nie, dit gaan nie begin in die gemeenskap nie, dit gaan begin by 'n klomp individuele mense, wat regtig waar die mense word, wat hulle gemaak is om te wees, wat nie gemaak word deur die werk van die Heilige Gees. En dan sal die gemeente verander, dan sal die gemeenskap verander, omdat individue verander. So dit het regtig vir my uitgestaan. Ja, dit maak vir my baie sin. En ek hou van hoe jy gepraat het van nie maak. Yes. Nee, Gerard het ook baie gepraat van hoe ons nuwe lewe kan kry en daai energie wat in ons opgewek word van die Heilige Gees, waarmee ons dit kan doen. Ek hou baie van wat jy sê daar. En ek dink ook, om te dink dat ons individue is, wat daai verantwoordelikheid moet vat, nee, om te sê, ons neem daai verantwoordelikheid, want ons gaan dan saam met ander een groter impak kan hê, want het gaan nie net daar aan die kant gebeur nie. Yes. Ons is deel van hierdie plan, ons is deel om na die einddoel te beweeg, en die Here wil ons so gebruik, en die Heilige Gees is as ons bewus is van die Heilige Gees, dan gaan ons beter keuses, beter besluite kan neem. Absoluut, ja. Ja. Verseker. Nee, ek stem 100% saam met Talita, en ek moet sê dat dit vat mens verder. Dit vat mens verder as 'n mens regtig connect met hom, om regtig daai einddoel te verstaan. Daai einddoel van dit wat die Here my na toe lei en dit waartoe my gaan vat. So ja, ek stem saam met wat sy sê.
Ja, en dat is vir my ook iets wat vir my nogal een ding is, is ook asof mens dan amper ander hoop kry en half bietjie kan rustiger kry. Ek dink ons het op 'n stadium gepraat van ook om vrede te hê dan, want jy weet dat jy deel is van hierdie plan. Nee, ja, dit sluit nou eigenlijk so aan wat ek kan deel. Ek het 'n versie gelees en dit is 'n versie wat almal so goed eintlik ken. En nou dat ons gepraat het van die energie, sien ek het totaal en al anders. So dit is net dat I can do all things through him who strengthens and empowers me. So hy gee vir my die energie, maar dan in die amplified version sê dit ook daar in haakies with inner strength and confident peace. So wat is daai empowering dan? So it is inner strength, jy die strength om iets te doen, maar ook a confident peace. So as jy weet, God is in beheer. Jy weet, dinge gaan uitwerk. En jy weet, ons het gepraat van sy plan gaan uitwerk, want hy is in beheer. En daarom kan jy daai confident peace hê. So, partykeer ook, is daai energie, daai ding van, ek gaan uit, ek leef my roeping uit. En partykeer is daai energie en daai roeping net eenvoudig om, mens gaan deur moeilike omstandighede, en jy weet, God is in beheer en hy gee jou die energie, hy empower jou om daar deur te kom. So, dit is nie net 'n aksie buiten toe nie, dit is ook net die wete dat God in beheer is en dit gee mens die krag om aan te gaan. Ek dink dit is baie duidelik dat ons nog nie klaar is met hierdie gesprek nie. Ons gaan definitief nog 'n bietjie gesels. En ek wil jou graag uitnooi as jy deel van enige gesprek wil wees, kontak my en laat weet my. Dan kan ons jou dalk deel maak van 'n groep en dan kan jy die gesprek ook verder neem en waar ook al jy is, saam met die mense saam met wie jy vandag miskien na die boodskap geluister het, moedig hulle aan, vra hulle die vrae, hoor wat het uitgestaan vir hulle, want dit is net deur hierdie gesprekke en hoe ons verwoord wat ons dink en wat ons voel, wat ons regtig by meer groei gaan uitkom. Ons gesels verder. Ja.